Romeine 10 vers 9 en 10 sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dood uit opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Jy sien, Jesus is 'n verlosser wat absoluut die moeite werd is. Hy is so skaars dat daar nog geen ander soos hy bestaan het nie. Hy is so bekwaam dat niks vir hom onmoontlik is. Hy is so betroubaar dat hy nog nooit een persoon teleurgestel het wat gekies het om op hom te vertrou nie. Hy is so liefdevol dat wanneer almal anders opgegee het met jou, wanneer niemand anders enige goeie ding in jou sien nie, hy sy hand uitsteek en sê, ek kies hierdie ene. Hy is so goed dat as jy hom nie as verlosser aangeneem het nie, hy met uitgestrekte arms wag. Vandag se vers vertel ons hoe om hom as verlosser te aanvaar. As jy in jou hart glo dat Jesus bestaan, dat hy aan die kruis kom sterf het om jou sondes te vergewe en dat God hom uit die dood het opgewek het, sal jy gered word. Jy dink dalk dat dit onmoontlik is, maar die Bybel sê vir ons dat wie in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal vind, volgens Johannes 3 vers 15. Wie glo, elke enkele persoon wat na hom kyk, vertrouend en verwagtend, sal 'n ware lewe kry en 'n ewige een. Maak nie saak wat jy gedoen het, waar jy was, wie jy in die steek gelaat het, waar jy gegaan het of wat ander van jou sê nie, solank jy hom wil hê, wil hy jou hê. Here, wat 'n amazing woord is hierdie nie. Solank ek vir u wil hê, wil u vir my hê. Here, ek kom sê net vandag, ek wil u hê. Dankie Jesus, dankie dat u my wil hê. Ek loof u, ek prys u en ek eer u in Jesus se naam. Amen.